Goeiemôre al die graad 4 maats. Teen hierdie tyd mis juffrou julle regtig al so baie. Juffrou wil vir julle 'n bietjie uitdaag om hierdie week vir mamma of vir pappa te vra dat hulle julle sal help om vir juffrou 'n e-pos te tik. Dit sal vir my ook baie lekker wees om te hoor waarmee julle alles julleself besig hou. Vertel my hoe dit met julle gaan en wat julle alles doen. Juffrou hoor graag van julle. Maar nou gaan ons eers begin met hierdie week se werk en dan kyk ons of ons julle nog 'n bietjie slimmer kan kry. Vandag gaan ons begin met ons eerste aktiwiteit van hierdie week en ons val weg met tema 8. Kom ons gaan kyk gou waarna ons alles in hierdie tema gaan kyk. Ons gaan luister na 'n fabel. Ons gaan oor die kenmerke van 'n fabel gesels. Ons gaan ook tema 8 se idiome doen en dan gaan ons oor die direkte en die indirekte rede gesels. Nou kan jy rustig agteroor sit en luister na die fabel wat juffrou vir julle gaan lees. Juffrou is seker julle ken almal hierdie fabel van die skilpad en die haas. Mooi luister, juffrou gaan 'n paar vragies hierna vra. Die skilpad en die haas. Skilpad en haas stry oor wie die vinnigste kan hardloop. Jy sal my nooit in 'n reesies kan wen nie, sê haas. Sê skilpad, miskien is dit so, miskien nie. Dit is so. Ek sal jou lag wen, sê haas. Ek kan baie vinniger hardloop as jy. Dit beteken tog nie dat jy sal wen nie, sê skilpad. Dan moet ons reesies hardloop, sê haas. Die wedren word gereël. Ek wag vir jou by die wenpaal, skree haas en spring weg dat die stof so staan. Miskien, sê skilpad en draf agter haas aan. Na 'n rukkie kyk haas om. Hy kan skilpad nêrens sien nie. Dis baie warm en hy gaan sit in die skadu onder 'n boom. Skilpad sal hom tog nooit inhaal nie. Hy maak sy oë toe. 'n Ruk later kom skilpad by die boom verby. Hy sien vir haas slaap. Hy rek sy bene nog langer en draf stap verder. Toe haas wakker skrik, hardloop hy vinnig wenpaal toe. En daar staan skilpad al vir hom en wag. Sien jy nou, sê skilpad. Wat help dit dat jy vinnig is? Terwyl jy lê en slaap het, het ek aanhou stap en jou lag verbygesteek. Terwyl haas nog so verbaas rond staan, draai skilpad om en begin huis toe stap. Hy weet dat haas vandag sy les geleer het. Wie laaste lag, lag die lekkerste. Kom ons gaan kyk nou na die kenmerke van 'n fabel. 'n Fabel is 'n storie of 'n vertelling wat van een geslag na die volgende oor vertel word. 'n Fabel begin gewoonlik met die woorde eendag of eendag lank gelede. In 'n fabel kom daar diere karakters voor wat kan praat. Fabels is soms humoristies. Dit beteken fabels is soms snaaks. En fabels bevat altyd 'n belangrike lewensles wat jou laat nadink. Kom ons gaan kyk gou of julle kan dink wat die les van hierdie fabel was. Juffrou gaan 'n paar moontlike antwoorde vir julle gee en dan moet julle vir juffrou sê watter een die les van hierdie fabel is. As jy fiks is, sal jy wen. Jy kan nie 'n dier onderskat nie. As jy snaaks is, sal mense vir jou lag. Moenie te vinnig bly raak oor iets nie, want dinge kan anders verloop as wat jy verwag. Nou juffrou is seker julle stem met my saam dat die vierde kolletjie die regte antwoord is.
dat hier die les van hierdie fabel is, dat jy nie te vinnig moet bly raak oor iets nie, want dinge kan anders verloop as wat jy verwag. Kom ons gaan kyk na tema 8 se idiome. Tema 8 se idiome sal jy op bladsy 72 in jou platinum handboek kry. Juffrou gaan weer vir jou die idioom in pink lees en dan moet jy vir juffrou die idioom se betekenis in swart lees. Lag in jou mou. Dit beteken jy lag skelmpies. Wie laaste lag, lag die lekkerste. 'N waarskuwing aan iemand wat te gou bly raak. Hy lag of hy betaal word. Hy lag baie lekker. Ek lag my papie. Ek lag vreeslik. Hy het dit lag reg gekry. Iets was vir hom baie maklik. Kom ons gaan kyk na aktiwiteit 1 se tuiswerk. Skryf die idiome met hulle betekenisse wat ons nou net behandel het op bladsy 72 oor in jou boek. Spel vel 9, skryf elke woord 2 keer uit. Onthou weer dat dit belangrik is dat jy vir jouself die woordjie hardop sê terwyl jy hom uitskryf, dat jy weet wat die spelreël is, hoekom die woord so geskryf word en dat jy ook die woord se betekenis ken en hom in 'n sin kan gebruik. In jou GDO-boek op bladsy 105 en 106 sal jy sien dat daar 'n boekie is van die haas en die skilpad. Jy kan dan daar die boekie maak en dan kan jy die vragies op bladsy 107 wat oor hierdie haas en skilpad fabel gaan, kan jy beantwoord.